Krieger? Môre, wie praat? Dis Nebel Krieger hierso. Môre meneer Krieger, dis Roef Botha hierso. Hoe gaan dit? Goed, dankie meneer Botha. Hoe gaan dit? Baie goed, dankie. Ag, ek wonder, kan ek met die eerste minister praat asseblief? Nee, ek is bevries. Hy is nie hier nie, hy is in die Kaap. O nee, wat maak hy weer in die Kaap? Ekskuus? Wat maak hy alweer in die Kaap? Ja, nee, hy is sy ministerie het reeds afgetrek Kaap toe. En wanneer kom hy terug? Nee, hy kom glad nie terug nie. Hy bly vir die parlementsitting nou daaronder. Maar hy bly seker nie langer as 'n week nie. Nee, 6 maande meneer Botha. Ekskuus? 6 maande. Nou hoekom so lank? Ag, net 'n oomblik asseblief. Krieger. OK, dankie. Ekskuus meneer Botha, nee, hy gaan mos nou vir die parlementsitting af onder toe. Vir die Parlementsitting hoe lank is dit? Tot die einde van Junie. Ja, Kan ek miskien gehelp het ondertussen meneer Botha? Ag, ek wil net uitvind, jy weet my oupa en hy het presies dieselfde voorname. O ja, Ja. nou tyd, né? Nou dink jy hulle is dalk familie? Ek sou werklik nie kan sê nie. Jy sien, ek dink ek is familie van hom en daarom wil ek graag met hom praat. Ja, ek dink jy moet 'n briefie rig aan sy privaat sekretaris by die Hendrik Verwoerd gebou Kaapstad. Maar ek kan regtig nie met hom praat nie. Nee, ek twyfel, maar u kan sy privaat sekretaris in die Kaap probeer skakel. U weet nie of sy oupa hier van Cullinan afkomstig was dalk nie. Nee, ek is werklik nie seker nie. Ek dink ek en my oupa en sy oupa was neefies, jy weet. Ja. Ja. Luister, ag in elk geval, my vrou het vir hom 'n pragtige sjokoladekoekie gebak. Dis baie wonderlik. Kan ek dit dalk daar by julle kom aflewer? Die probleem is net hoe ek die sjokoladekoek in die Kaap gaan kry. Ekskuus? Die probleem is net hoe ek die sjokoladekoek in die Kaap gaan kry. Nee, maar jy het mos gesê hy kom seker daarom weer terug vir 'n ruk. Nee, meneer Botha, hy kom glad nie terug nie. Hy is nou in die Kaap vir die parlementsitting. Ag nee, maar my vrou kan nie al daai moeite verniet Hy dis vreeslik gaaf van u, maar om dit nou in die Kaap te kry, weet ek werklik waar nie. Kan ek hom nie by u gaan aflewer dat u hom spoedig daar besorg nie? Wel, ek sal dit nie spoedig in die Kaap kan kry, ongelukkig nie, maar ons departement kan miskien goeie gebruik daarvan maak, is baie gaaf. Nee, dit is hoegenaamd nie vir julle nie. O, tyd, nee, ek besef ja. Maar sal die koekie nie bederf nie? Dit is die probleem, meneer Botha, waarvoor ek staan. Ek weet nie hoe ons hierdie koek in die Kaap gaan kry betyds nie. Ag, kan jy hom dalk net vanaand skakel en sê net sy oupa se klein neef het vir hom 'n koekie gebak? Ekskuus, meneer Botha, dis nou 'n interessante boodskap. Sy oupa se kleinneef. Ja, Ja, het vir hom 'n sjokoladekoekie gebak. goed, ja. Ek weet toevallig hy's baie lief vir dadels. Hallo? Hallo, ja. Kan u net die boodskapie oordra? Ja, nee, ek het dit. Lees hom net vir my soos u hom Dat sy oupa se kleinneef, meneer Rolf Botha, het vir hom 'n sjokoladekoekie laat bak. Met dadels. Ekskuus, meneer Botha, u is baie, baie goed op detail met dadels. Ek sal dit nie vergeet nie. Ek kan nie nou net weer daai boodskapie. Ek wil nie hê dit moet sy verkeerd sy ore bereik nie. Ag, ekskuus net 'n oomblik, hoor. Meneer Botha, ja, hier is dit nou dat sy oupa se kleinneef, meneer Rolf Botha, het hom 'n sjokoladekoekie laat bak met dadels. Ja, ek weet toevallig hy is ontsettend geheg aan dadeltjies, né? Ja. Goed. Nou maar Baie dankie meneer Botha. Waar kan ons vir u kontak? Wat is u nommer? My nommer is 55 55 43 43 76. 76. Ja. Meneer Botha, baie hartlik dank, hoor. Goed, ek gaan sê tog vir my klein neefie minister Botha baie baie groete en 'n voorspoedige nuwe jaartjie. Ek sal dit beslis doen. Baie dankie, hoor. En jy sal die sjokoladekoekie reg kry, né? Ja, ons sal ons bes probeer. Ek sal moet uitvind wat ons kan doen, maar laat dit nou maar in my hande. Goed meneer Krieger, u is dierbaar gewees. Baie dankie meneer Botha. Beste vir u, hoor. Hy Neville. Totsiens. Neville. Hallo. Hoor, jy het sopas 'n pragtige kandidaat geword vir die vrypostige mikrofoon. Is dit Leon? Ja. Leon, ek het halfpad, jy was so goed, maar ek het iets in die halftyd ek begin twyfel. Toe jy met die dadels so goed kom. Ek moes maar onderbreek, want dit is regtig waar, ek meen, wat kan 'n man doen? Jy praat so pragtig. Ek kan nie anders as om vir jou met groot respek te behandel.